Nee man, van my kant af sal ek net sê, dankie MTK vir deure wat sy oopgemaak het en deure wat sy nog vir ons gaan oopmaak. Mag die Here jou seën en self vir jou deure oopmaak. LMG no ones, van Mr. Mark se kant af, man. Huh. Oh yeah. Ek soek Jesus. But I'm a believer. But I'm a believer. Why didn't you pay for this? Want ek soek Jesus. Vanaf daar gerok, tot op dak rook. En ewe skielik begin my ouma by my spook. Sy sê sy het beloftes gemaak, dis die beloftes wat sy spook in die hand. En ek moet terugploeg, en al die negativity moet ek so uitspoeg. En is giftig, baie deftig. Ek kan onthou, niemand LMG MTK by jou sou. Niemand het gecheck, LMG is as 'n grow. Nou kan ons op flex LMG in 'n gebou. As en by jy stiep, kom ons straight vir die studio. Vibes is middelik, God aan ons kant, so ons bly maar net die man en het ook binne in jou binneste. Mind werk vandag. Mind werk vandag. Mind werk vandag. As ek verkeerd optree, wys my die regte way. Hoe kan ek wil oud word en dieselfde bly? My man, vir my gesê het ek sy sal moet nou way kry. Kan jy way kry? Kan die duiwel by bly? Hy kan nie, ek is weer op die beat en ek kan nie van my stop nie, ek is in die lied. Oh. Hulle kan nie van my stop nie, oh yeah. So ek bly op best. As ek gedink het ek gaan val nie, ek bly op best. And every day of my life I just want the best. En hulle kan nie van my keer nie, want ek as jy soos die res. Beter is baie, maar ek hou het van myself. As jy praat met my, moet net gaan oor die geld. Do a positive thing in your life that you never regret. Baie, baie dinge in die lewe het ek nie gerespect. Ek soek Jesus in my lewe. Kan U my asseblief tog vergewe? Ek soek Jesus in my lewe. Purchase your tracks today. Kan U my tog vergewe? Ek kan nie eens slaap in die aand nie. Wanneer ek dink aan hoe jy ook gestruggle het. Baie mense in my nasie het my afgedruk. 3 jaar toe sy like die verslaan dik. Ek kan nie eens praat oor die manne wat so hard. Julle haat gaat die baat, kom ek gee vir julle raad. Hoekom lyk dit dan so kwaad? Give a happy face for the haters. Give a happy face for the haters. Yeah.